Hierdie week verwelkom Pacella die kersseisoen. Die akteur Roan Wessels wys ons 'n triek of twee met 'n skaatsplank en gesels oor sy nuwe film. Ons dek 'n feestafel, sit 'n stoute soet broodjie in die oond en ons slaan kersboom op saam met Heinz Winkler en sy familie. 1, 2, 3, kersfees! Dis Kersfees op Pacella, Vrydag 6 uur op SABC 2.